Ek kon dink dat ons ons eie wilde TikToker op die Ranties werf het. Kom ons verwelkom vir Aiden de Klerk met sy leersaam vis TikTok rekening by vandag se potgooi. Van watter ouderdom af vang jy al vis? Vanaf ek 3 jaar oud is. Sjoe, dis baie jonk. Wat het jou geïnspireer om jou eie visvangkanaal te hê? Ek ken Best TV op YouTube. Hy is my held en hy het my geïnspireer om 'n TikTok kanaal te maak. Waar het jou passie vir visvang begin en wie het jou gehelp om jou TikTok rekening oop te maak? My passie vir visvang en my passie vir visvang het begin oor my pa en my oom en hulle het my ook gehelp. Hulle het my ook geleer hoe om te hengel en my ma het my gehelp om my TikTok channel op te maak. Wat is die meeste kyker wat jy al ooit op 'n video gekry het? 753 kyker. 753 000 kyker. Sjoe, dis baie. Waar vang jy vis en wat is jou grootste byt? Ek hou daarvan om varswater hengel te doen. My grootste baber is 14,5 kilos. My grootste karp is 12,5 kilos. My grootste bass is 1.4 kilos en ek het al ook 'n 4 kilo en ek het al ook 'n 4 kilo spookkarp gevang. Sjoe, klink my jy hou baie van groot visse vang. Wat gebruik jy om babers mee te vang? Ek hou daarvan om vissterte en platangels te gebruik, maar baie keer gebruik ek ook maar net wurms. Vertel gou 'n bietjie vir ons van jou beroemdheid. Ek het al laas jaar my Springbok klere gekry vir onder 13 B hengel. Ek het al ook onderhoude met bekende stars soos Joe Black oor visvang. Ek was ook nog baie fishbars toe genooi om skouers te vryf met bekende hengelaars. Ek word nou geborg deur Iron River met my dips en my stokke en my floaties. Daar's 'n dip oor my vernoem, die Aiden dip, deur Bronkies Bites. Sjoe, jou eie dip nogals ook. Genade. Baie dankie, Aiden, dat jy hierdie potgooi saam met my kom doen het. Dit was 'n groot voorreg. Gaan volg gerus vir Aiden de Klerk en sy leersaam vis TikTok rekening.